Kyk vir my. Wees in hierdie boksie, kyk gou-gou hier. Hallo julle en welkom by hierdie episode van Trougeskenke, 'n basiese begin. Ek voel almal het nou ontdek dat die beste skaap gemeenskap is. En met dus die dat die trouklokke lui, dit klink of ons in die Kaapse Klopse deelneem. Wel, vandag is ek hier vir 'n stresvrye environment om vir julle 'n lekker kompakte sakkie bymekaar te sit wat jy letterlik vir enige couple kan gee as trougeskenk. Hierdie een is it's self-explanatory. So jy gooi hom net in die boksie en jy las hom aan vir die bruidegom. Ja, daar's nie salf te smeer. Sout. Almal sê om te trou is soos om saam 'n sakkie sout op te eet. Want soos jy single en dan trou jy en dan dink jy daar gaan soos meer geld wees, want daar's nou soos twee geld mense wat geld maak, maar dan kan jy hulle barely jou one ply toilet roll bekostig. So gee vir iemand sout. Dan begin jy vroeg saam sout te eet en dan sukkel jy later verder nog steeds saam, maar jy is vooruitgesukkel. So dan het jy tegnies minder sukkel. Oesters. Nou die ou mense, nie ek nie, die ou mense het altyd gesê oesters sit die lood terug in jou potlood. So en dan kan die vrouens ook dit vir hulle mans gee saam met cottonseed oil vir gladde, gesonde hare en soos 'n gesonde vel. En dan kan almal weer skryf, want hulle het lood in hulle potlood. Hierdie lyk dalk net soos jou everyday vatlappie. Maar manne, ek kan julle verseker dit is nie, hoor. Kyk vir my. Wees in hierdie boksie, kyk gou-gou hier. Kry vir jou 'n stel vatlappies, okay? Meisies hou van komplimente, veral as jy vir hulle sê hulle is maar, okay? Eerstens. Maar dan trek jy vir jou 'n handskoentjie aan wat 'n vatlappie is en dan gaan probeer jy nog vat soos oeh nee, is te warm, want sy soos the thing is soos like you telling her she's too hot to handle with your bare hands. Not like bare soos beer nie, soos bare soos kaal hande. En dan ja, wie weet, julle is nou twee, julle is nou dalk drie. Dit is dit vir hierdie episode van Trougeskenke, 'n basiese begin. Ek gaan nou maak soos Rokhof en ry. Lekker dag verder, hoor.